gerus aan by kruispad.com se aanlyn erediens. Goeiedag en baie welkom by vandag se Kruispad 24/7 aanlyn erediens. Wat 'n ongelooflike voorreg is dit nie vir ons om te mag saai in God se koninkryk nie. En dis my gebed vandag dat die saad wat vandag hier gesaai word, mooi sal staan in die aard. So mooi soos hierdie ongelooflike canola land hier agter ons. Mag God die saad wat ons saai water gee en kos gee, sodat daar in jou lewe 'n wonderlike oes sal opkom. Dit is hierdie almagtige God, die groot saaier, die groot een wat oes, wat jou nou kom groet en vir jou sê, genade en vrede vir jou. Ons staan hier vandag op die prachtige, prachtige plaas van Pietie Uys, wat net die ander kant Swellendam is. Hier in hierdie ongelooflike mooi, en ek dit is vir my so asemrowend mooi, hierdie geel blommetjies van die canola land. En ja, dit praat met my, dit is so prachtig, hierdie canola land. En ons boodskap vandag, kan jy seker raai, gaan oor saai en maai of oes. En Jesus self is hier aan die woord, en kom het deur ons op om vir ons betrokke te kry, om ons betrokke te maak om te help met die oes wat gereed staan. Maar voor ons die gedeelte uit Johannes lees, wil ek net so 'n klein bietjie van agtergrond gee oor hoe Jesus en sy disippels hier uitgekom het. Nou Jesus het hulle, Jesus en sy mense het deur Judea gekom op pad na Galilea toe. En hulle moes deur Samaria toer en hulle moes stop daar in die dorp met die naam van Sigar. Nou ek wonder of dit die plek is waar sigare die eerste keer gemaak is. Maar in ieder geval, die disciples is eerst dorp toe om vir hulle te gaan kos soek. Nou Jesus was baie moeg as gevolg van die ver pad wat hulle moes gestap het, en hy daar by die put gaan sit om te rus. En heel waarskynlik 'n bietjie water in die hande te kry. En daar het toe 'n Samaritaanse vrou aangekom. Nou gewoonlik het die Jode nie met die Samaritane gepraat of gemeng nie. Nou die Samaritane was 'n goddelose, ja, sonder God volk. En daarom was die Jode nie eintlik so lief om met hulle te kommunikeer nie. Nou Jesus het haar gevra, die vrou wat daar by die put aangekom het, om vir hom 'n bietjie van die water te skep. En sy was nogal so 'n bietjie teensinnig om dit te doen, want Jesus het vir haar eintlik getoets deur vir haar water te vra. En toe sê hy vir haar, toe sy so half teensinnig is, maar sy moet haar man gaan roep. Nou hierop het sy eerlik en reg geantwoord dat sy nie 'n man het nie. Nou Jesus wys haar toe daarop dat sy die waarheid praat, want alhoewel sy al 5 mans van tevore gehad het, sy was 'n bietjie swaar op mans, is die een by wie sy nou bly nie haar man nie, want hulle woon net saam. Die vrou het even geskrik toe hierdie man wat sy daar by die put kry, haar hele geskiedenis ken. Hierdie man wat 'n Jood is, weet presies wat in haar lewe aangaan. En net daar en dan besef die vrou dat Jesus is 'n profeet. Nou sy los hom toe net daar en selfs 'n water kan, en sy hardloop na die dorp toe om vir ieder en elk te gaan vertel van hierdie profeet, van hierdie Jesus wat daar sit, wat haar hele geskiedenis ken. En het is hierop wat die disciples afkom toe hulle uit die dorp uitkom, en hulle het begin om die kos uit te pak en vra nou vir Jesus om toch asseblief te eet. Hulle is bekommerd oor hom, om sy kragte weer te herwin, want hulle weet hoe ver het hulle nou gestap, en hulle weet allemaal is moeg en honger, en nou moet hulle net eers na hulle behoeftes omsien.
Nou kom ons sit net so rustig en dan luister ons na die woord van God. Waar Jesus self aan die woord is. En vir ons elkeen vandag ietsie wil kom sê. Johannes 4. Die oes is ryp. Net toe kom sy disippels daaraan. Hulle was nogal verbaas toe hulle Jesus met die vrou sien gesels, maar het nie 'n woord gesê nie. Nie een het eens vir haar gevra, "Wat soek jy?" of vir hom, "Waarom praat jy met haar nie?" Die vrou is toe terug dorp toe sonder haar waterkruik. "Kom gauw," het sy die mense geroep. "Ek het 'n vreemde man raak geloop wat my hele lewensverhaal vir my vertel het. Kom kyk, is hy nie dalk die Christus nie?" Die mense het nie op hulle laat wag nie, maar is inderhaas uit die dorp uit na hom toe. By die put het die disippels intussen vir hom gesê, "Rabbi, u moet iets eet." Sy antwoord was, "Ek het my eie kos waarvan julle nie eens weet nie." Die disippels bespiegel toe onder mekaar, "Het iemand anders dalk intussen vir hom iets gebring om te eet?" Jesus help hulle toe reg. "Weet julle wat is vir my soos kos? Dit, om presies te doen wat God wat my gestuur het, wil hy ek moet doen. Alles wat hy wil hê ek moet doen, wil ek klaar maak. Wanneer ek dit doen, voel ek versadig, net soos iemand wat lekker geëet het. Julle sê mos partykeer, oor 4 maande kan ons begin oes. Ek het vir julle nuus. Maak julle geestelike oë oop en kyk om julle. Kyk mooi na die lande. Oestyd is hier. Kyk net hoe ryp staan die oes. Die oes word nou reeds vol stoom ingesamel. Mense wat oes, kry al hulle loone. Dit gaan natuurlik nie om 'n gewone oes nie, maar om die oes van mense. Omdat hulle deel van die oes is, sal hulle vir altyd saam met God leef. Julle ken mos die gesegde, die een saai en die ander een maai. Dit is ook hier waar. Julle weet wat julle in die wêreld vir my moet doen. Julle moet gaan om hierdie oes in te samel, al het julle nie self daaraan gewerk nie. Ander mense het hard daaraan gewerk. Julle moet egter die goeie resultate van wat hulle gedoen het, gaan insamel." Baie Samaritane uit daardie dorp het in Jesus geglo. Die vrou het mos aan hulle vertel dat Jesus alles van haar geweet het. Dit het hulle oortuig. Die Samaritane is toe na Jesus toe. Hulle het by hom aangehou om by hulle te kom oorbly. Jesus het die 2 dae daar by hulle gebly. In die 2 dae het Jesus verder met hulle gesels. Die gevolg was dat daar baie meer van hulle sy vriende geword het. Hulle het vir die vrou gesê, "Ons glo nou nie meer net omdat jy ons van hom kom vertel het nie.
Ons het die kans gehad om self na hom te luister. Ons twyfel nie meer nie. Hierdie man is waarlik die redder wat sou kom. Hy bring nie net vir ons of die Jode redding nie, maar vir al die mense in die wêreld. Onse Vader, U wat in die hemel is, U wat die Skepper God is, U wat die planne gemaak het vir Jesus om af te kom na die aarde toe, om vir ons sondes, vir die pakkie sonde wat ons met mekaar maak, vir die straf daarvan, aan die kruis te kom sterf, sodat ons nie hoef pak te vat, of self die straf te dra nie. Here, dis hoekom ons bestaan, dis ook om ons lewe, want ons wil hierdie boodskap in die lewe daar buite gaan uitleef. Ons wil vir die wêreld gaan vertel, ons wil vir die wêreld gaan uitskree van U grote almagtige daad, reddingsdaad. Here, dankie dat ons vandag Jesus se woord self kan hoor, daar waar hy by die put gesit het. En is my gebed, Here, dat U in ons elkeen sal woel met hierdie boodskap en dat ons elkeen sal besef wat is ons rol? Wat is ons opdrag? Ek vra Jesus dat U die bedienaar van die woord en ons almal se sondes sal vergewe. Ek vra dit alles in Jesus se naam. Amen. Die disippels kom by Jesus aan waar hy by die put sit. Die Samaritaanse vrou is nou net daar weg op pad na die dorp toe en hulle is besorg oor Jesus. Hulle weet hoe ver hy geloop het en hoe moeg hy is en hoe honger hy moet wees en dat sy maag kreun van die hongerte. Maar hy sê vir hulle, moenie worry. Ek het my eie kos waarvan julle nie eers weet nie. Die disippels dink toe dat Jesus het seker by iemand anders kos gekry, want hy was dan nou, soos hulle ook, baie honger. En waarom is hy dan nou die kos gekry het? Maar Jesus sien die vraagtekens in hulle oor raak en verduidelik toe vir hulle. En Jesus sê toe dat hy 'n ander kos het waarvan hulle nie lekker weet nie. En Jesus sê dat sy vleis, sy voedsel, dit wat hom voed, dit wat hom aanvuur, sy fondasie is net om die wil van God te doen. Jesus raak, kan ons maar sê, versadig, wanneer hy doen wat God vir hom geroep het voor, hier op die aarde. Nou is ons ook maar soos die disippels, wat nie altyd op die selfde bladsy as Jesus is nie. Ja, ons is bekommerd oor Jesus se dinge, en konsentreer daarop, om dalk die kerk in stand te hou. Ons konsentreer op ons eie behoeftes, want ons het dan nou hard gewerk en ons het dan nou eers bietjie kyk na onsself, na ons eie behoeftes. Maar ons sien nie die werklike behoefte raak nie. En Jesus sê dat sy kos, dat dit sy kos is om die wil van God te doen. Dit is waarop hy konsentreer. Nou ons moet ook, soos Jesus sê, ek wil net doen wat God wil hê. Ek moet doen. En wanneer ek dit doen, dan sal ons versadig raak. Soos iemand wat 'n lekker dik stuk steak geëet het. Jesus is in die wêreld om mense na God toe te lei. Al die energie wat hy spandeer, al die planne wat hy maak, wanneer hy sy mond oop maak en met die mense praat, dan gaan dit oor hulle saligheid. En Jesus kan nie anders as om seker te maak, maar is jou saak met God reg? Kom ek vertel jou hoe jy die ewige lewe kan ontvang. Jesus maak het sy vreugde, sy kos, hy trek alle stoppe uit om mense van sy Vader te vertel. Hy is op die aarde om God se wil te doen.
En dit leer ons hier in kort in die ontmoeting van Jesus, dat ons moet ook soos Jesus God se wil op aarde gaan uitleef. Ons moet hierdie taak met ywer doen. Ja, ons moet dit ons besigheid maak om ons vertrek met ons alles. En hierin moet ons volhard. Ons moet end uit hiermee voortgaan. Nooit moet ons die stokkie neersit of aangee vir iemand anders nie. Ons elkeen moet end uit klaar maak. Dan sal ons oorrompel word met genot en vreugde. Dis wat ons in hierdie kort stukkie van Jesus leer. En miskien moet ek dit weer sê, sodat ons kan hoor, wat leer Jesus vir ons in hierdie een stukkie vers wat ons so by stil staan. Dis elke kind van God se roeping. Ook joune. Ons moet ook soos Jesus God se wil hier op aarde uitleef. Ons moet hierdie taak, hierdie opdrag wat ons het, om God se wil te doen, met ywer doen. Ja, ons moet dit ons besigheid maak, ons vertrekpunt, ons alles. En hierin moet ons volhard. Ons moet nooit die stokkie neersit of aangee vir iemand anders nie. Ons moet end uit dit klaar maak. Dan, as ons die wil van God doen en sy opdrag uitlewe, hier op aarde, hier waar die oes gereed staan, dan sal ons oorrompel word van vreugde en genot. En dit is wat Jesus vir elkeen van ons kom vra. Eintlik is dit 'n wekroep vir ons elkeen. Nou daar in vers 35 sê Jesus, kyk, ek sê vir julle, slaan julle oë op. Kyk wat gaan aan. En aanskou die lande. En gaan kyk na die oes wat reg is. Lig julle oë oop. Maak julle oë wyd oop. Haal af die oogklappe wat ons baie keer opsit. En op 'n manier is dit 'n wake-up call om te sê, word wakker en kom ruik die rose. Kyk wat is besig om te gebeur daar waar jy woon en werk en speel. Hulle is nog gepla met julle leë maag. Maar die Samaritaanse vrou, sê Jesus vir die disippels, het gesnap wat hier aangaan. En sy is op pad na die dorp toe om vir almal te gaan vertel. Hoekom worry julle nou oor kos? Want hier kom 'n ding. Daar in jou omstandighede waar jy is, daar in jou wêreld, daar in jou verhoudings, kom God vir ons elkeen sê, maak oop jou oë. Dis 'n opdrag, 'n wekroep. Daar is mense wat smag na ware vreugde en ware vrede. Daar is mense met seer. Die oes is gereed. Die oes staan in volle blom. En jy, die arbeider, word opgeroep deur Jesus. Vers 35 sê, die oestyd is hier, kyk net hoe ryp staan die oes. Nou gewoonlik, dis nou as die weersomstandighede reg is, neem het so 3.5 maande na die saad gesaai is, voor die canola geoes kan word. En nadat die saad in die grond gedruk is, het die boer dan genoeg tyd om kunsmis te saai en onkruiddoder te spuit, so dat dit nie in kompetisie kom met die canola nie. Nou op hierdie plaas is boer hulle op God's way en hulle doen nie die kunsmis wat hulle gooi en onkruiddoders wat hulle spuit nie, want hulle gebruik God se manier van boer, wat ek het nou ongelooflik baie geleer by Pietie van die organismes in die grond en hoe wonderlik dit nie is as jy op God se manier boer, hoe die oes staan nie. Ek kan nie glo die oes is so mooi nie. Maar dit is wat gewoonlik gebeur, is dat dit vat so 3.5 maande vir die oes om gereed te kom. Nou hierna moet dan nou eers nog die peeltjies gevorm word en wanneer dit binne is die swart puitjies en dit word dan olie word dan daarvan gemaak. Maar dis 'n lang proses. Maar Jesus gebruik die voorbeeld van die oes wat gereed is, soos hierdie oes wat amper gereed is. Maar Jesus sê dat sy voorbeeld van die oes wat wit staan, so effe te kort skiet. Want dis nie die oes soos hierdie wat amper 4 maande vat om gereed te wees nie. En hy sê, Jesus sê dat die oes wat wit staan in die geestelike realm is reeds gereed. Dit hoef nie so lank te vat nie. Dis reeds gereed. En Jesus sê dat
In paar minute tevore het hy die saad gesaai in hierdie Samaritaanse vrou. En die saad het ontkiem en gegroei. Soveel so dat die hele dorp binne 'n paar ure gereed gaan wees om te oes. Dis hoe die evangeliese saad en saad saai en groei en oes is hier dieselfde tyd omtrent. Maar in die evangeliese oes dop dit mense om. Dit dop sommer 'n hele dorp om. En nou moet julle onthou, sê Jesus, dat julle moet kom help om hierdie oes in te samel. En nou moet julle onthou dat die Samaritaanse mense was nie Jode gewees nie. Dit was mense wat goddeloos was, wat sonder God was. Die evangelie kan onmiddellik 'n impak op mense maak. En dit moet ons verwag as ons besig is met God se wil. Dis nou om mense na God toe te lei, waarvoor ons almal geroep het. Daar buite in die wêreld, daar in jou wêreld waar jy leef. En ons moet dit glo. Ons moet met 'n verwagting gaan dat daar onmiddellike resultate kan wees. Ons is nog besig om te saai en dan sien ons maar die oes daar gereed. So wanneer jy met mense werk, daar in jou persoonlike verhouding, daar waar jy met mense by die werk is, moet jy weet dat daar kan goed gebeur wat nie 4 maande vat nie, maar dadelik gebeur. Ons moet verwag dat daar 'n herlewing kan gebeur. Want dis nie ons wat alleen daarbij betrokke is nie. God is betrokke. Die Heilige Gees is betrokke. Ons moet verwag dat die oes gereed is en gaan insamel. Wanneer ek met iemand praat en my storie vertel wat Jesus vir my gedoen het, moet ek verwag dat daar iets in 'n lewe kan gebeur en dat hulle oorrompel kan word deur die verlossingsverhaal en ook daarvoor kan kies. As ek vermoed dat dit kan gebeur, sal ek verseker dit met passie doen. Ons moet ook besef wat die impak van een persoon kan maak. Ek bedoel, hier is 'n vrou, 'n Samaritaanse vrou wat eintlik deel is van 'n godlose volk en sy het 'n storie dat daar 'n profeet daar by die put is. Dis eintlik nog nie eers die regte storie van wie Jesus is nie. Sy het maar net gesê daar's iemand wat my hele verlede geken het. En dit het veroorsaak dat 'n hele dorp tot inkeer kom. Sy het nog nie eers gesien dat hierdie profeet Jesus was nie. En tog gebruik God die storie om 'n dorp om te bring. Die mense het later agtergekom dat Jesus die ware verlosser is. Eintlik krom woorde. Maar die Heilige Gees gebruik dit om 'n dorp om te dop. So is ons ook kromstokke met krom woorde. En tog gebruik God dit. Soos die Samaritaanse vrou is ons ook sondig. En tog gebruik God vir haar. So wil en kan God ook vir jou gebruik. Al het jy krom woorde, al het jy wat al gedoen, al is jou sondelys hoe lank, wil God jou nog steeds gebruik. En watter slag sou dit nie gewees het as Jesus dalk nie die uitdaging aangegryp het om met die vrou te gesels nie. Daar kan soveel verskonings gewees het wat Jesus kon gebruik het. Hy kon gesê, sorry boys, ek is eenvoudig net te moeg. God sal daarom nie van my verwag om iets nou te doen na ek so ver gestap het nie. Of ons het ook geweet, Jesus is honger, so hy kon dit as 'n verskoning gebruik het en gesê, nee boys, ek het nie nou krag nie, ek moet eers net 'n bietjie my suikervlakke opbou, so ek gaan net gou eers eet. Ek wil net so 'n bietjie sit en my kragte by mekaar maak. Of Jesus kon gesê het, ek is regtig te dors. My tong sit eintlik hier in my verhemelte vas. En ek het nie eers 'n emmer om water uit te skep en hierdie vrou is ook enige kuis nou hier weg en hoe gaan ek water kry? Nee. Jesus gebruik nie dit as 'n verskoning nie. Daarom het hy sommer vir die vrou gevra het. Of Jesus kon gesê het dat
die tradisie. Julle weet mos die tradisie, weet die Jode meng nie eintlik met die Samaritane nie, want dis 'n goddelose volk. Maar Jesus gebruik nie die rede verskoning nie. Weet jy dat die vrou se karakter was nie eintlik so goed nie? Ons weet dit, sy het al 5 mans gehad. Sy bly nou saam. So sy is sondig en eintlik weet jy ons dis eintlik 'n goeie verskoning wat Jesus kon gebruik het. Of Jesus kon sê dat wat is die kans nou dat hierdie goed gaan gebeur? Wat is die kans dat hierdie vrou tot inkeer gaan kom? Nou wil ek jou vra, hoeveel keer het jy al 'n verskoning gebruik? Jammer Here, jy sal seker verstaan, ek was nou die hele dag by die werk, ek is nou so moeg, kan ek nie net 'n bietjie op die bank gaan sit nie. Of ek is daarom nou te honger en te dors, jy weet, ek wil net gou eers eet. Ons is eintlik nie op dieselfde level nie. Jesus, ons ken nie die mense, wel ek ken hulle, is eintlik so sondig. Dit gaan eintlik net tyd mors wees om met die mense te praat. En so het ons die een verskoning na die ander. Maar weet jy dat God roep elkeen van ons om te kom werk aan die oes. Die oes is reg. Ons moenie verskonings maak nie. Ons moenie wegkruip van ons verantwoordelikheid nie. Ons elkeen, hoor mooi, ons elkeen het 'n roeping om te kom oes, om te kom help met die insamel van die oes, van die geestelike oes. Soos wat hierdie land oor 'n maand of so gereed gaan wees om geoes te word, is die geestelike oes alreeds reg, slaggereed. Daar is mense wat God se roeping, se redding so nodig het. Daar is mense in jou onmiddellike omgewing wat op jou pad is, wat op hulle pad is na hulle ewige dood toe, omdat hulle nog nie Jesus aangeneem het as hulle saligmaker nie. Wie is die mense? Weet jy van iemand by jou werk of 'n vriend of dalk 'n familielid wie se saak nog nie reg is met God nie? Ek wil nou vir jou so 'n tydjie van stilte gee waarin jy net jou oë kan toemaak en kan vra vir die Heilige Gees om iemand, een persoon of 'n paar mense se name op jou hart te lê wat jy weet God vir jou sê die oes is gereed. Daai persoon wag net vir jou. Hy wag net vir jou of sy wag net vir jou. Vra vir die Heilige Gees om daai persoon se naam nou op jou hart te sit. My gebed dat jy gehoor sal gee aan hierdie opdrag en nie verskoning sal hê nie en in hierdie volgende paar dae sal uitreik na die mense. Daai naam wat God nou op jou hart gesit het. Miskien moet ek nog net hierdie ding sê. Jesus sê daar in vers 37, die een is die saaier en die ander een is die maaier. Nou boer Pietie, wat hy het dalk hier gesaai en hy gaan dalk self hier maai of dalk kom hier 'n kontrakspan wat kom oes. Nou in die geestelike riem werk dit ook so dat partykeer is jy self die een wat saai, maar ook die een wat maai. Maar baie keer het ander ouens gesaai en gelaat groei en jy is die een wat gaan oes. So in die Ou Testament het die profete gesaai.
Hulle het vertel van Jesus wat op pad is. Johannes die Doper het mense gewys na Jesus. En hier is dit Jesus self wat nou besig is om die oes by mekaar te maak. Paulus het geplant, sê hy, en Apollos het water gegee. Die sondagskool juffrou het die Bybelstories wat die kinders vertel, sondag vir sondag. En daarna het 'n predikant of 'n pastoor gekom en daai persone na die Here toe gelei. Of 'n gewone ma of 'n pa of enige iemand het, maar iemand het eers gesaai en toe was hulle die gelukkiges om te kom oes. Daardie naam wat die Heilige Gees op jou hart geplaas het, is jy die saaier of is jy die een wat moet gaan oes? Wie is jy net? Vir jou roeping, daai roeping wat jy het, wees getrou daaraan. Dalk moet jy vir iemand gaan vertel van 'n Bybelvers gee, want jy sien die persoon kry swaar. Dalk moet jy net daar gaan wees. Dalk wil die Here jou gebruik om die evangelie aan hom oop te breek. Dalk moet jy net vir hom iets gaan lees. God wil jou gebruik. Die oes is gereed. Staan op. Wees sensitief vir die leiding van die Heilige Gees. Ek weet jy is dalk bang. Jy sê dalk ek is nie by magte nie. Dalk moet jy hierdie preek vir daai persoon aanstuur. Dalk is daar een van ons ander preke of Bybelstudies of dagstukke wat jy vir die persoon moet aanstuur. Dalk moet jy hom net op ons lys sit. Doen jy net, wees jy net beskikbaar om die oes te gaan insamel daar by jou omgewing. Up with the dawn and the rooster crow. Been that way since I don't know. Throw a little water on my face. Get out the door and greet the day. Putting my knees down on the ground. Sing to the Lord in a weary sound. Asking for the strength I need. Break my heart like a weed. Just don't know yet. Let's harvest this field from sunrise to sunset. The master is coming, we are not done yet. We are not done yet. Bushel full of wire and a fork to bend. Work through the pain and the rain or shine. Come on, y'all, we still got time. We still got time. For all that we've grown, how could we forget? Those who don't know or just don't know. The season is upon us, my friends. Now's the time. All that was sown is there for the reaping. For all that we grow, how could we forget?
is regtig vir ons 'n groot voorreg om aan die oes te kan werk. Dis vir ons 'n groot voorreg om God se woord in vandag se woorde te bring. Want ons het 'n roeping om te help met die insameling van die oes. Ons het 'n roeping om te help om God se woord in vandag se woorde te bring en dis deel van die saai en die plantwerk. Wat jy nie erns maak met hierdie eenvoudige wat almal kan verstaan opdrag aan jou wat die Heilige Gees in jou hart vandag kom indruk nie. Daar is iemand in jou omgewing wat so smag na vrede en vreugde en dit is te kry by Jesus ons verlosser. Wil jy nie gehoor gee en daai naam wat die Heilige Gees op jou hart gesit het nie, ergens in die volgende tyd iets te gaan doen? Het sy te gaan saai, God se woord daarin? Of dalk is jy die gelukkige een om te gaan oes? Mag dit 'n verskil maak, mag ons allemaal 'n verskil maak in God se oesland in die volgende paar dae, weke. En terwyl ons dit doen, onthou, druk dit in die rooi en maak mooi. Groetnis, tot 'n volgende keer.